Goeiedag. Jesus sluit dan sy verduideliking oor die werk van die Heilige Gees af deur die verhouding van die Vader met die Seun en die Gees te verduidelik. Die Vader is ten nauwste verbind aan die werk van die Seun en die Gees. Die Vader is die bron van alles. Hy het alles aan die Seun oorgedra en die Seun dra weer alles oor aan die Gees. Alles omvat die hele heilsopenbaring van Godse liefde. Die ware volledige openbaring van God het deur Christus gekom, deur sy menswording, dood en opstanding vir die lewe van die wêreld. Dit word deur die Heilige Gees aan die gelowiges blootgelê. Die Gees bring geen ander openbaring van God nie. In hierdie evangelie is daar 5 paragrawe oor die Heilige Gees. 2 in die eerste afskeidsgesprek van Jesus, hoofstuk 14 vers 15 tot 17. In 14 vers 26 en 3 in die tweede gesprek met die disippels 15 vers 26, 16 vers 7 tot 11 en 12 tot 15. Hierdie kort uitsprake oor die Gees in die eerste gesprek vertel van die teenwoordigheid van God by die kerk. Die teenwoordigheid van die opgestane Here by ons deur die inwoning van die Gees. Die Vader het Jesus na die wêreld toe gestuur. Die Seun se sending onder die mense gaan voort deur die Heilige Gees. Die eerste uitspraak oor die Gees gaan oor die bystand van die Helper aan Jesus se volgelinge in 'n vyandige wêreld. Die tweede een gaan oor die Gees se bediening aan die disippels van God se voltooide aan die tweede gaan oor die Gees se bediening aan die disippels om God se voltooide openbaring in Jesus aan hulle bloot te lê. Die implikasie daarvan is dat die Gees by die kerk gaan bly om voortdurend God se selfopenbaring in Jesus aan die kerk van alle eeue te ontvou. Die Gees maak God se openbaring in Jesus relevant vir elke geslag. Die rol van die Heilige Gees word in die tweede gesprek breër uitgespel. Die derde opmerking oor die Gees, hoofstuk 15 vers 26 tot 27, brei uit op Jesus se belofte van 'n ander helper as antwoord op hulle ontsteltenis oor sy weggaan. Hy stuur die Gees van die waarheid om van hom te getuig, net soos wat die Vader vir Jesus gestuur het om God te openbaar. Die Gees gaan die disippels help om Jesus se getuies te wees in die wêreld. In die vierde uitspraak oor die Gees brei hy uit op die werk van die Gees deur die disippels in die wêreld. Eerstens om hulle sonde bloot te lê en hulle te oortuig van hulle sonde, maar ook hoe om die geregtigheid van God te verkry, of dat hulle onder die oordeel van God sal bly. Dit is alles ten nauwste verbind aan Jesus, aan hulle verwerping en veroordeling van Jesus, maar God se aanvaarding van sy offer. Die vyfde uitspraak, Johannes 16 vers 12 tot 15, fokus op die gelowiges. Is eintlik 'n uitbreiding van wat in hoofstuk 14 vers 25 tot 26 wat die Gees gesê is, dat die Gees hulle sal lei en leer om Jesus beter te ken en te verstaan in hulle getuienis oor Jesus in die wêreld. Met al hierdie uitsprake bevestig Jesus maar net sy belofte: ek sal julle nie as wese agterlaat nie, maar ek sal vir julle 'n ander helper in my plek stuur. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus dat U ons nie verwese agtergelaat het nie, maar dat U vir ons die Gees gestuur het. Want sonder sy krag, sonder sy werking binne in ons, sou ons maar nog steeds rondgedwaal het soos skape sonder 'n herder. Lei ons dan om U ware getuies te wees, in Jesus se naam. Amen.